Vandag gaan ek julle leer hoe om 'n poster te maak met iemand se gesig en dan ietsie relevant tot wat hulle gesê het of geskryf het of dies meer. Vandag gebruik ons Nelson Mandela en sy 1994 speech. OK, eers gaan jy in Photoshop jou foto oopmaak. Hier is ons foto. OK. Maak 'n nuwe leier en maak seker daai leier is bo. Klik die leier wat om hom aktief te maak en alt delete gaan vir jou vul wat hierso is agterop sit. Om hierdie hele foto te sy wat ons later weer te gebruik, gaan jy shift control alt en delete druk en dalk weer. Daar is hy. OK. En dan druk jy file save. Dit is belangrik om te save. Dit gaan jou displacement foto wees wat jy later gaan gebruik. As hierdie boksie opkom, dan klik jy maar net OK. OK. Om die kleur van hierdie te varieer is Ctrl L. Jy kan dit so tussen 110 en 120 stel. Dit gaan die donkerte van hierdie kleur varieer. Ons gaan net daai layer delete. OK. Nou kan jy 'n teksbox oor jou foto trek. Maak seker dit maak jou hele foto vol. Kies jou font en jou grootte van jou teks en maak seker dit is op smooth gestel, left align en jou teks is wit. Nou gaan selekteer jy jou teks. Ekskuus, nie daar nie. Hier is ons teks. Ctrl A en Ctrl C. Gaan weer na jou Photoshop toe en paste dit. Maak seker dat al die vreemde spasies uit is en vul maar net met nog teks op. OK, verander hierdie verstellingkie na 'n overlay toe en klik dan op filter, distort, displace. Dis nou hier waar jy jou foto gaan gebruik. Kies hierdie opsie. Verander jou skaal na 5 punte toe en klik jou displacement foto. Nou gaan jy sien dit gaan om al die kurwes van jou foto. As jy hierdie wil donkerder maak, Ctrl J, maak 'n kopie van die fotootjie en dan kan jy nog vir 'n laaste die kleur ook verander. So gaan kies gradient. OK, dubbelklik op jou gradient. Jou kleur, kies 'n kleur, klik al die boksies OK en verander dit na kleur en daar is jou foto. Om dit saam te pers, gaan op layers en flatten image en daar is jou foto.